Die GRA, kort vir die Genootskap van Regte Afrikaners, is op 14 Augustus 1875 in die huis van die wynboer Gideon Malherbe in die Parel gestig. Die genootskap het ontstaan uit die behoefte om Afrikaans as lees- en skryftaal te vestig en die Bybel te vertaal. Die benadering tot spelling was om te skryf soos jy praat, en die drie hooffigure van wat later as die eerste taalbeweging bekend sou staan, was die Hollandse immigrante Arnoldus Pannevis en C.P. Hoogenhout, as ook die Pereliet Dominee S.C. de Tooy. So die ag man het hier om die tafel gesit. Dit was 'n Saterdagoggend. Stowwerig sê hulle, die wind het gewaai, maar dit was warm in Augustus. En hierdie vergadering waar die GRA by die tafel dan gestig is, was om die taal amptelik erken te kry. Die naam die Genootskap van Regte Afrikaners het die implikasie dat daar regte en verkeerde Afrikaners is. Die regte Afrikaners het Afrikaans in hulle hart gehad en Afrikaans gepraat. So as jy nou Engels gepraat het, dan het jy Engelse hart gehad en dit was nie reg nie, en as jy nou Hollands gepraat het, was dit dieselfde. So jy moes 'n regte Afrikaner wees wat Afrikaans praat. Dit is die Genootskap van Regte Afrikaners. Die GRA het nie die woord Afrikaans geskep nie. Dit is geskep deur Arnoldus Pannevis. En hy het geskryf dat hy het gehoor hierdie taal wat die mense in die straat praat, is nie meer die Nederlands wat hy ken nie. Dit is iets anders en hy het dit Afrikaans genoem.